'n gejaag na wind. My verlof is amper verby en dit voel vir my asof die angs my begin vasgryp. Ons het 'n heerlike wegbreek in die wildtuin gehad en ek kon tyd met my familie, met my gesin spandeer en ook met my Skepper in die natuur spandeer. Maar is amper daardie tyd dat ek moet terugkeer na die gejaagde lewe. En in daardie gejaagde lewe weet ons almal, daar's dikwels min tyd vir jou gesin en vir geloof. En tog lees 'n mens iets eienaardigs wat Paulus skryf in Filippense 3 vers 12. Hy sê daarso, as 'n mens dit direk vertaal, ek jaag daarna asof ek dit kan gryp omdat Jesus Christus my gegryp het. Paulus sê eintlik, gelowiges moet jaag. Nou, vir die meeste van ons is geloof nie iets wat jy met gejaagdheid vereenselwig nie. Dikwels is dit juist vir ons stilte, rustigheid, passiwiteit. En tog sê Paulus, die beeld van 'n gelowige behoort nie 'n standbeeld te wees nie, maar eintlik beweging. Nou wil ek jou afvra, waarna jaag jy in hierdie lewe? Geluk, rykdom, status, posisie? Dit is goed om ambisie te hê, ja. Maar dikwels jaag ons na die dinge wat van verbygaande aard is en aan die einde van ons lewens besef ons, dit was eintlik 'n gejaag na wind. Onthou, geloof is nie iets wat jy in die laai kan bære tot die dag van jou dood nie. Dan sal jy agterkom, daar's dalk niks oor van jou geloof nie. Dis soos om te sê, ek bekommer my nie oor my pensioen nie tot die dag van my aftrede. Nee, ek jaag daarna asof ek dit kan gryp hier en nou. Geloof vra inspanning en deursettingsvermoë. Nie eendag nie, maar nou, vandag, eintlik tydens hierdie oordeenking dalk. Ek jaag daarna asof ek kan gryp omdat Jesus Christus my gegryp het. Onthou, elke dag is een dag nader in jou dood. Ek wil amper sê, die dood is reeds nou met jou besig. Is jy met geloof besig? Jaag daarna asof jy dit kan gryp en jy sal besef dat jy deur Jesus Christus gegryp is. Dat hy jou nooit alleen sal laat, selfs nie eers in die dood nie. Kom ons bid saam. Ons dierbare God, Hemelse Vader, ek dank U dat ons mag weet dat U ons styf vashou in U hand, selfs partykeer in die dood. Here, help ons dat ons sal besef dat hierdie genade nie 'n goedkoop genade is nie, maar dat ons dit moet najaag met deursettingsvermoë. Gee dat ons dit sal jaag asof ons dit kan gryp. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is in jou gejaagde lewe, maak 'n tydjie. Deel hierdie evangelie met ander, sodat ons iewers dalk net die regte dinge begin najaag. Tot 'n volgende keer.